So today's message will tell me where we're going next time. Soos wat verlede week se preek my gelei het na wat ons nou vanoggend gaan oor praat. So verlede week, vir die van julle wat hier was, we were in John chapter 8. We ended up with John chapter 8 and Jesus was again having a conversation with the Pharisees en die skrifgeleerders het hy in hulle redeneer die hele tyd met hom, die hele tyd, en toe sê hy iets wat baie interessant is. Wie kan onthou wat hy gesê het? I'm going to help you. Ons gaan volgende week 'n diens hou vir ouens wat swak is met geheue. Help my onthou. Before Abraham was, I am. Nou dis grammatikaal verkeerd. It's wrong. You don't speak like that. It must either be I was or I shall be or I am. No, but you can't say before in the past tense I am. Die van julle wat nie dit weet nie, regtig, ek gee moed op. But then we spoke about something else. Then when Jesus said that, they didn't understand that and they took stones. They were in the temple area and in die tempel area kry hulle stene om vir Jesus te stenig. And then Jesus slipped away. And the lesson last week was, if you're in the presence of somebody that's throwing stones of words, skinner, negative, do what Jesus did, slip away. And we asked the question, have you lost some friends perhaps because you were throwing stones and they did what Jesus did, slipped away? Goed. So dit het nou, daai am het nou vir my gevat na my volgende boodskap toe. So I was thinking about this and the Lord spoke to me. So I'm going to have a sermon this morning with 9 points. The baptism is only 1 o'clock, so ek weet nie waaroor julle. I'm just going to mention 7 points and I'm going to preach on 2. Beloof. Okay. In Johannes, in the Gospel of John, we find 7, actually 8 places where Jesus says, I am. Ons het nou verlede week 1 gelees. Before Abraham was, I am. Maar daar is nog 7 ander plekke waar Jesus praat van I am. En julle ken hulle almal. Maar hoekom ek dit gaan lees? Ek gaan net vinnig daarna verwys. Julle ken, daar's niks nuwe revelation wat jy nou gaan kry nie. Okay, so ontspan nou. Moenie nou nuwe revelation verwag nie. The reason I want to give you the 7 points that Jesus said, I am, I am, I am, I am, is because he said that we can say, we am too. Omdat hy dit is, omdat hy dit is, en ons sy kinders is, en ons sy erfgenaam is, we are his heirs. We am. Daar is nie spelfout nie, is ook nie grammar verkeerd nie. We am. Okay, so kom ons was nou baie tradisioneel met I surrender all. Kom ons wees 'n bietjie charismatic. Say I am. Okay, kom ons wees 'n bietjie Angus Buchan. Amen. Okay, cool. Ons is alles vir almal. Goed, so let's just go. As jy wil neerskryf, ek sal stadig die verwysing gee. Johannes 6:35. Ek is die brood van die lewe. I am the bread of life. I just want to say two sentences on every one of them. Everyone is a sermon, but if Jesus is the bread of life, what he is saying, that's all you need to eat. Jy het niks meer nodig nie. Dis nie Jesus die brood en iets anders nie. He is enough. So if you are serving Jesus because of the peanut butter and jam, because some people serve him because They believe he's the bread, but they want the peanut butter and the jam. En as dit net brood is, dan is hulle bietjie moeilik met die Here. He's the bread of life. I am the bread. I am the bread. Dis wat jy nodig het. Dis wat jy moet eet. Die volgende een, I told you it will be quick. Johannes 8:12, John 8 verse 12. Ek is die lig van die wêreld. That's very important to we need to believe these things. If you don't believe these things, these seven things, then you're in trouble. So hy sê hy is die lig van die wêreld. Hoekom sê hy dis die lig van die wêreld? Want die wêreld is duister. It's darkness out there. And it's becoming darkerer and darkerer. Dit was bietjie verkeerd. Maar die Afrikaans sprekers het dit verstaan. It's becoming more dark and more dark and more dark and more dark. What used to be right is all of a sudden wrong. What used to be wrong is now right. En dit gaan nog erger raak. So he's the light. He said it back then. He said it back then. I'm the light of the world. As jy wil weet waartoe jy wil gaan, laat sy lig skyn. Not other light, his light, because he is the light. Goed, gaan ons aan. O, hoekom is daar duisternis? Julle moet tog gaan luister wat Einstein gesê het. There's no such thing as darkness. It's the absence of light. En dis hoekom daar donkerte is. That's why there's darkness, because darkness is refusing the light. En ek en jy kan ook die lig weerstaan dat dit in ons lewe skyn. Preek vir 'n ander dag. Johannes 10:7. I'm the door of the sheep. Ek is die deur van die skape. That's a beautiful piece. As jy nie by die deur inkom nie en jy kom by 'n ander plek and then you're coming to steal, then you're a thief. But through Jesus, he's the door. And what that means to me and you is that there is no other way. There is no other way to Jesus. There's no other way to eternal life. Daar is nie. Soos die ou eendag gesê het, maar hy gaan baie kerk toe. He's going to church quite a lot, often. And then his friend asked him, "So, if you go and sleep at McDonald's every day and every night, you sleep there, you live there, you eat hamburgers every day, every night, at what stage do you become a hamburger?" Ons daai goed maak nie, daar's net een deur. There's only one door, and that's the door of Jesus Christ. John 10 verse 11. I'm the good shepherd. Ek is die goeie herder. Ek het dit al van tevore gesê wat ek nou gaan sê en ek gaan dit weer sê. We believe that he's the good shepherd. We believe that. When it's going well with us. When we're in a struggle, we believe he's a shepherd. But not necessarily a good shepherd. Want hoe kan 'n goeie herder dit toelaat? He's the good shepherd. And we need to believe that. He's the good shepherd. In jou vallei van die skadu van die dood is hy 'n goeie herder. In the abundance of blessing is hy die goeie herder. Hy skuif nie in sy goedheid nie. He's good. Moenie dat hierdie gaste julle amens wegvat nie, hoor? Julle kan maar. Moenie fake wees nie, dankie. Johannes 11:25. Ek is die opstanding en die lewe. Oh, man. Kan ek verder lees? Wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. Dis my favourite by 'n begrafnis. Veral as hierdie persoon in Christus gesterf het. This is not the end, this is the beginning. When Jesus died on the cross, what did he say? What was one of the words that he uttered? "It is finished." He didn't say, "I am finished." It. Dit wat ek moes kom doen het. It is finished. It's only beginning. It's only beginning. So, Ek is die opstanding en die lewe. Oh man, only Christ followers can quote this verse. Dat hy die opstanding en die lewe is. Done. Only we can say that. Paulus sê dit bietjie anders, hy sê vir my is die lewe Christus en die sterwe is 'n wins. Wat hy eintlik bedoel is, ek is so groot issue om te sterf hier. It's going to be profit, it's going to be better, it's going to be great. So I'm going to live for Christ, and if you kill me, thank you. Thank you. It's win-win. Let me live, and I talk Jesus, kill me, hey, I'm in his presence. I am, I am, I am. Johannes 14:6. Baie bekende een, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Okay, so let me just change that into our language. First, I'll do it for Kerry in English. I'm the road, I'm the journey, I'm the destination. There is no other way, there is no other road, there is no other journey, the journey with Christ, our Lord and Savior, and then there's no other destination that we want to go to and where that road leads you to. No doubt. Ek wonder of daai persoon hemel toe is. Wonder of daai persoon hel toe is. None of our business. What about you? On what road are you? On what journey are you? Heading to what destination? That's the question. Maar hy sê vir ons, ek is die weg, die waarheid en die lewe. And then the last one, John 15:1. Ek is die ware wynstok. I'm the true vine. The true vine. Nie sommer net 'n wingerd nie. Die ware, die ware. En ons ken die storie van dat ons moet ingeënt word op die ware wynstok. So jy's sondaar, you're a sinner, and then you come to Christ and he puts you in fellowship with him in the true vine. And you grow in truth. Dis hoër graad, ek weet. If he plants you into the vine, the true vine, then you grow in truth. All right, nou. Dis die eerste helfte van die preek. Was dit okay? Was dit vinnig genoeg? Nou vir die tweede helfte. Because of these seven scriptures, because of the I am scriptures, those and only those who follow Christ. And I'm not the judge. Ek weet nie wat jou pad met die Here is nie. Ek oordeel niemand se pad met die Here nie. Ek oordeel eers nie Judas die skurwerot se pad nie. Ek weet nie wat die gesprek was tussen hom en die Vader toe hy daai stukke silwer teruggevat het nie. I don't know. I don't know how big his shame was that he hung himself. I don't know. I don't have to judge. But I can only judge me. En jy kan net na jouself kyk. Maar here's the key. Because Jesus said 7 times that he's the door, he's the way, the truth, the life, he is the doorway, he is, we can say, if you follow Christ, you can say, I am too. Not the same stuff. I'm not the door. I'm not the true vine. But there are other things in the scripture, and that's what we're going to look at. Wat ander goeders kan ons sê op grond van die feit dat hy gesê het hy is? That's key. We cannot quote I am on our own. It's only in and through Christ. Ek het dit nou 3 keer gesê in al 2 amptelike tale hier. Ons is met mekaar. Dis nie vir almal nie, dis vir mense wat Jesus volg wat dit kan sê. Goed. So these 7 scriptures, it tells us about the goodness, the greatness, die goedheid, die grootheid, die godheid van God. It talks about the grace of God. He is the way. And we are on that way. As jy Jesus aangeneem het Jy's op daai pad. So, I am. What am I? If it wasn't for those seven things and it wasn't for Christ, we would have been nothing. We've been weak, sinners, lost. Maar omdat hy dit gesê het en ons dit geglo het en ons dit volg en ons gehoorsaam is, if we are obedient to that, then we can say, "I am." So we're going to do two I ams. But two scriptures. The one's got more than one. All right. So let's start. 2 Corinthians 5, 17 and 18. Kom ons lees gou net eers 17. 2 Korintiërs 5, 17. Daar staan: "Therefore, if anyone is in Christ," that's the condition. If you are in Christ, I am a new creature. Op grond van sy werk, op grond van wat hy gedoen het, I am a new creature. Nou ek kan daai goed wat hy gedoen het, kan ek glo. Ek kan glo hy het aan die kruis gesterf vir ons sonde. Ek kan glo dat hy is die weg en die waarheid en die lewe, maar ek kan dit glo, maar as ek dit nie volg nie, as ek dit nie doen nie, then I cannot say I'm a new creature. Dan is jy nog steeds waar jy was. Al wat nou gebeur het, is jou verstand het besluit, okay, ek gaan nie 'n Jood wees nie, ek gaan nie 'n Boeddhis wees nie. I'm not going to be a Islam follower. I'm not going to be this or that. I'm going to buy a Bible and I'm going to read the Bible to my kids when they're small. But I'm not going to apply the Bible. So we are Christian, but I'm not going to apply the Bible in my life. Nee, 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 nee. Maar hier sê Paulus, if anyone is in Christ, as jy in Christus is, as jy hom aangeneem het as verlosser en saligmaker, dan kan jy sê, "I am a new creation." Ek hou nie van die woord skepsel nie, want my pa het altyd gesê, "O, oh, is 'n treurige skepsel daai." The old has gone. The new has come. Nou hier is die ding, ek wil hê jy moet vanoggend met jouself 100% eerlik wees. Just be honest with yourself. You're not going to share the truth with somebody. You're just going to be honest with yourself. In my years of ministry, and I've been in ministry quite a while, I've seen many people who shared with me that they have accepted Jesus as Lord and Savior. They've made a decision to allow him into his heart and dit klink alles reg. I'm not judging, but when I look at them, I don't see the fruit that one would expect from that person. Let me explain to you fruit. Van hulle het regtig mooi mense geword. Hulle het ophou rook, hulle het ophou drink, hulle het ophou vloek, hulle het ophou speeding. Hulle het 'n klomp goed opgehou doen. So hulle het ordentlik geword. But I don't hear how much they love Jesus. There's this love affair that's gone. They're doing the right stuff en dit lyk so goed. Mense sal self sê hy's 'n groot Christen. But there's no intimacy. There's no intimacy. When they speak the same language they spoke before. Jesus het nog nie kom deurweek nie. Saturate, he hasn't saturated their spirit. Kyk, julle weet nou, julle weet dat ek praat altyd van Sandra. As ek hier weggaan in die oggend om haar te gaan haal by die huis, sê ek, ek gaan nou my bruid haal. Ek kan nie ophou praat oor haar nie. Ek is heeltemal gaga oor haar. Maar ek is meer gaga oor Jesus. Ons moet lief wees vir Jesus. Hy moet ons verander nie omdat ons nuwe wette aangeneem het nie, maar hy verander ons omdat hy al hierdie goed gedoen het. En ons besef hy is die deur en ek moet deur hierdie deur gaan en ek moet hom glo as die lewe en die weg en die waarheid. Dis hierdie verhouding. Dan kan ek sê ek is 'n nuwe skepsel. I've seen so many people. They come to know Jesus and then I baptize them. Jong, en voor daai doop, ek bring nou die doop in. Ek het soos my pa. Hy wil altyd oor die doop en die wegraping preek. Hulle nooi hom om te kom preek oor grace, dan praat hy oor wegraping. Anyway, ek wil nou oor die doop praat, want ons het nou 'n doop, so dit pas mooi in. Maar ek het so baie mense gesien, baie mense. Ek wil twee voorbeelde gee. Hulle neem die Here aan en hulle wil gedoop word en dan, weet jy wat, dan sien ek hoe trek hulle hierdie ou overall van hulle ou lewe uit. Ek sien dit. En dan dump hulle daai ou sondige overall, dump hulle daar. Dan gaan hulle in die doopwater in en hulle sterf en hulle kom op in die Here and they resurrected in Christ through baptism and they excited, and then they get out and a week later then I see they putting on the stupid overall again of the old life. But I've seen one, was a woman. We had a baptismal service. And on the spur of the moment, I said, "Is there anybody else that'd like to be baptized?" So I couldn't speak to them, nothing. And she came forward. Ek het nog nooit gin gedrink nie, maar daai aand het ek besluit ek sal nooit gin drink nie. Die walm. Die walm. Hier staan sy, so sy het nou net voor die diens 'n goeie dosis gin in. En in my hart dink ek, moet ek dit doen? Moet ek nie sê, kan ek eers met jou kom praat nie? Maar die Here sê vir my, doop haar. And I baptized that gin drenched lady. She changed like this. Boom. She fell in love with Jesus as the new creature. Amazing. Kom ons gaan aan met hierdie versie. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old has gone, the new has come. All this is from God. Onthou wat ons gesê het, is net in die Here. Who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. Hierso is die Afrikaans beter. Ons moedertaal. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Ek kan nie van woord skepsel nie, maar hy is nou hier. Die ou dinge het verbygegaan. Dan staan hier 'n pragtige woord wat nie in die Engels is nie. A beautiful word. Kyk. Dit het alles nuut geword. Kyk. Jy nooi mense uit. Hey, kyk maar na my lewe. God het my verander. Deur die genade van die Here is ek 'n ander mens. Ek gaan nie die ou klere wat met sonde bevlek is weer aantrek aan die kant my doop nie. Hier gaan ek 'n pad stap met die Here. Ek is 'n ander mens. Ek is 'n nuwe skepsel. Die ou dinge is verby. Dis verby. My hoerery, my dit, my dat is verby. My jumpy eyes is verby. Nie omdat my vrou my blou oog slaan nie, maar omdat die Here in my hart werk. Nou preek ek lekker. Nou, wil jy nou stop nie? Ek wil vir jou vra. Is jy besig vandag op hierdie oomblik in jou lewe? Is jy besig? Are you busy being renewed? Or are you quite stuck? Is your testimony, ek het in 'n Christelike huis groot geword? Prys die Here. My ma en pa was lief vir die Here, het my kerk toe gevat. Prys die Here. My oupa was 'n dominee. Prys die Here. En dis 'n getuienis. Ah, wanneer laas? Wanneer laas? Wanneer laas? Ou Eska, staan op. Kom sit hier. Ja. Let terug. Wanneer laas jy so by die Here gaan sit? Maar if jy sê, my kind, ek is lief vir jou. Dis wat die Here soek. Vir my en vir jou om by hom te wees. By hom te wees. Sy stem te hoor. Hy wil vir jou sê, my kind, toe jy geval het, was ek by jou. Ek het net so seer gekry soos jy, maar vergewe jou. Let's go, let's go. Jy's 'n nuwe skepsel, man. Jy gaan nie terug na die ou goed nie. Moenie dat die ou shame en die ou depressie op jou kom sit nie. Jy's nuut. Want ek is die weg. We am too, man. We am too. As jy nie kan sê, mense, kyk, alles het nuut geword nie, dan wil ek vir jou sê, dan het dit nuut geword nie. Ek wil nie nou verder preek nie. Ek wil nou praat. Wanneer gaan ons ophou met ons mond bely dat ons die Here ken, maar ons lewe getuig nie daarvan nie? Daar is nie verandering nie, nie regtig nie. And then we get it right in a certain settings. I can act well. In other settings, I'm the old self. I know when to say what to impress. I know how to fake. But your life hasn't changed. Ek wil so graag hê. Ek wil so graag hê dat elkeen wat vanoggend hier is, hier sal uitstap en sê, ek is 'n nuwe skepsel, want die Here het my nuut gemaak. I'm a new creation because the Lord has made me new. And this is the great thing. We're not perfect. We're in the process. We're in the process of being renewed. Listen to this. I'd rather buy a car. The older it gets, the newer it gets. When it's brand spanking new and you drive out and it's in this process of getting older. In Christ, He takes the old life and He makes it new and He makes it perfect and He makes it wonderful and He makes it a blessing. My ma was 'n maatskaplike werkster vir baie jare. Dit sal seker verklaar hoekom ek is soos ek is. And one day, a guy came to her and said, one of her clients, ek het lang gesukkel toe ek by die bank begin werk, die woord kliënte, want in ons huis was 'n kliënt 'n welsyngeval. Nou, by die bank hoor ek nou, 'n kliënt is eintlik 'n klant. Anyway. Hulle bel my, 'n kliënt wil jou sien. Nou, wat se drankprobleem is dit nou weer? Anyway. So sê my ma, sy het elke aand as ons geëet het, dan sy stories, she told stories about her work, and it was mainly alcohol and mainly kids being taken away and abused and all kinds of things. But then one evening she told the story, this guy, she told him one day, you're going to drink yourself to death. And then he kind of disappeared. And she really thought that he has passed. A couple of months, maybe years, I don't know how long. Later, he comes into her office and he looked like a brand new man. I mean, you can imagine, hy het nou dit gelos. And now he's a brand new man. So he said to her, Mevrou Swanepoel, in die Bybel is daar 'n gedeelte waar Jesus water in wyn verander het. Sy sê maar, oh, okay. Hy sê daar by my huis het die Here wyn in meubels verander. Deur ons verhouding met die Here. You will not make the grade just to have a Bible. You will not make the grade to not follow other religions and call yourself a Christian on a questionnaire. Is jy manlik of vroulik Christen? You won't make the grade. He's the way, he's the door, he's the life. En jy kan ook wees. You can say all these things. Like we said this morning, I'm a new creation. Won't you just close your eyes? We don't often do this where we close our eyes, but I want you to close your eyes. If you want to become a new creation today, start the process of being renewed. Hierdie pad wil stap. Wil jy nie jou hand opsteek nie? Ek gaan jou persoonlik kontak, ek gaan persoonlik met jou sit. Daar iemand. Sien 'n hand. Nog 'n hand. Kom maar, laat sak. Amen. As ons nou charismatic was, het ons nog 'n halfuur daarvoor aangegaan. Twee handjies gesien. Die journey begin vandag. Ek sal met julle kontak maak vandag. We am a new creation. We're a new creation. And the journey forward is going to look far different than the journey that we've come out of. Amen.